Dit neem nogal urke om die wereld op en wakker in die oor te kyk. Maar nou is daar nuwe Fresh and Blue. Dit doet kieme reinig en laat jou toilet sprankelblauw fris vars bly. Als in een spoel. Nuwe Fresh and Blue van Jays. Meer as net nog 'n storm en 'n bak water.